Vanoggend vroeg lees ons 'n gedeelte uit die Ou Testament, Eksodus hoofstuk 8, die vierde plaag. Dit is vanaf vers 20. Eksodus hoofstuk 8 vanaf vers 20, die vierde plaag, steekvliee. Daarna het die Here vir Moses gesê: Staan môreoggend vroeg op en gaan wag vir die Farao by die water. Hy sal juis op pad wees soontoe. Sê vir hom, so sê die Here, laat my volk gaan om my te dien. Want as jy my volk nie laat gaan nie, sal ek steekvliee op jou los, op jou amptenare, jou mense en in jou huise. Die huise van die Egiptenaars en ook hulle lande sal wemel van die steekvliee. Op die dag sal ek 'n uitsondering maak van die Gosenstreek waar my volk woon. Daar sal nie 'n enkele steekvlieg wees nie. Dan sal jy besef dat ek die Here in die land is. Ek neem my volk in beskerming. Nee, nie. Net môre sal hierdie wonder gebeur. Die Here het dit toe gedoen. Groot swerm steekvliee het in die paleis van die Farao gekom, in die huise van sy amptenare en oor die hele Egipte. Die land is daardeur lam gelê. Toe roep die Farao vir Moses en Aaron en sê: Julle kan vir julle God gaan offer, maar hier in die land. Maar Moses sê vir hom: Kan ons nie doen nie, want ons offers aan ons God, die Here, gee aanstoot in Egiptenaars. As ons nou hier voor hulle oë offers bring wat vir hulle aanstootlik is, sal hulle ons met klippe mos doodgooi. Ons wil maar net 3 dagreise vir die woestyn ingaan om aan die Here ons God te offer soos hy ons beveel het. Hierna sê die Farao: Dan laat ek julle nou maar gaan om in die woestyn vir julle God, die Here, te gaan offer. Moet net nie te ver weg gaan nie en bid vir my. Toe antwoord Moses: Ek gaan nou weg van u af en sal die Here bid dat die steekvliee môre van u af pad gee en die amptenare en van die mense af. Die majesteit moet nou net nie weer die woord breek nie, deur die volk nie te laat gaan om vir die Here te offer nie. Moses het weggegaan van die Farao af en tot die Here gebid. Die Here het toe gedoen wat Moses gevra het en die steekvliee van die Farao af laat pad gee. En van sy amptenare en van sy mense af, daar het nie een oorgebly nie. En tog het die Farao ook hierdie keer onversetlik gebly en die volk nie laat gaan nie. Eksodus hoofstuk 8, die laaste gedeelte vanaf vers 20 tot 32, oor die vierde plaag, die steekvliee.